Goedemorgen. Welkom hier bij ons eerste eredienst volgend. Ons begin hier eredienst in die woorden van Psalm 130 vers 5 en vers 6. Ek stel my vertrouwen in die Here, ek vertrouw op hom. Ek wacht op die vervulling van sy woord. Ek wacht op die Here meer as wat wachten, wacht op die morgen. Wachten op die morgen. Genade en vrede vir julle van God ons hemelse Vader en die Here Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ons lofpsalm vanoggend kom uit Psalm 115:2. Ons gaan uit die tweede omdigting vers 1 en vers 6 sing. Ons gaan uit vers 6 uit sing, hy sal ons onthou en seën, vroom is allemaal klein en groot, volk en priesters, iedereen word gehelp in tyd van dood. Goed word deur hom omgesien, na hul wat die Here dien. Dit sluit aan bij ons thema vandaag waar ons na die Here soek. Kom ons sing Psalm 115:2 vers 1 en vers 6. Geliefdes, ons het weer eens vanoggend die voorrecht om ons geloof in God Drie-eenig saam met die kerk deur die eeuwe te bely. Ons doen het aan die hand van die bekende apostoliese geloofsbelydenis of die 12 artikels wat ek vir ons sal voorlees. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat geleid onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Amen. Geliefdes, nadat ons ons geloof in God Drie-eenig bely het, luister ons ook nou na die woorde van die wet van die Here, die perfekte wil vir een dankbaarheidslewe wat die Here alleen eer en verheerlik. Ek lees vir ons die wet van die Here voor soos ons dit vind in Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde onder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou.
6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7e dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun, of jou dochter, of jou man of vrouw wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7e dag het hy gerus, en daarom het die Heere dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy land bly woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Geliefdes, tot sover die wet van die Here. As ons werkelijk ons eie lewens ondersoek, dan sal ons sien dat in die lijn van vandagse thema van ons prediking op, ons so dikwels nie na die Here en sy wil soek nie. Dat ons so dikwels sondig, maar dan weet ons die genade van die Here is groot en die verlossing in ons Here Jesus Christus is genoeg om ons te verlos van enige van ons bose dade. En daarom is ons vryspraak ook uit ons tekstgedeelte vandag uit Jesaja 55 vers 7. Die goddelose moet sy verkeerde pad laat staan, die slegte mens sy slegte planne. Hy moet hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom genadig wees. Hy moet hom tot God bekeer, hy vergewe altyd weer. Ons antwoord hierop deur Psalm 38:1 vers 1 en vers 5 saam te sing. Bid saam. Ons God en hemelse Vader, ons loof en prys U vir die voorreg om volgend hier stil te word rondom U woord. Ja, selfs al kan ons nie fisies by mekaar wees nie. Ja, selfs al is ons deur 'n moeilike week met pyn, hartseer en lyding, ook hier in ons eie gemeenskap van die gelowiges. Ja, selfs in die tyd is dit ons voorreg om te weet dat ons nie alleen en verlore is nie. Dat ons weer eens kon hoor dat ons gered is op die offer wat die enige gebore seun ons Here Jesus Christus kom gee het, waar jy om nie gespaar het nie, maar om stuur het na die aarde om ons sondes op hom te kom neem, om ons verlossing te kom bewerkstellig. Ons bid dat die Heilige Gees ons altyd met hierdie wete sal versterk, veral in die tyd waarin ons nou beweeg. Ons dink aan ons lidmate, die groepie lidmate wat al reeds positief getoets is vir die virus. En ons dink aan 'n gesin wat 'n eggenoot aan die dood moes afstaan. Daar waar ons 'n broer hier in die gemeenskap van die gelowiges moes groet weens hierdie pandemie. Daar bid ons ook dat U ons sal sterk krag gee en dat U ons sal versterk in hierdie tye. Dat U ook hierdie gesin in die hande sal saamvou en sal verseker van die troue sorg en nabyheid. En dat U ook die res van ons sal beskerm as dit U wil is. Dat die wat siek is sal genees en dat die res van ons, as het die wil is, wel hierdie pandemie sal kan vryspring. Maar dat dit alles nie verniet sal wees nie. Dat ons in lyn met die
woord wat ons vandaag ook gaan bestuderen, die gaves, die zeningen waarmee ons elke dag zien zal gebruiken om u te zoeken, om gereeld bezig te wees met schriftstudie, om u te aanbid, te loof en te prijs. Ons bid dat u ons zal genees, dat ons ook spoedig weer hier in die kerkgebouw samen kan komen in die eredienst, dat ons ook die sacrament kan gebruiken en dat ons boe alles u kan eer en verheerlik wanneer ons so te samen is. Ons bid so vir al die uitdagings wat daar buiten op ons pad lee, vir al in hierdie moeilike tye, en dat ons in elkeen van hierdie moeilike situaties, u sal soek, u sal eer en verheerlik in die besluite, die optredes en die dinge wat ons ook doen. Ons bid dat u dit nou stil en rustig aan ons maak, dat ons werkelijk die woord van genade kan hoor, kan aanhoor en dat ons dit werkelijk ook ter harte kan neem, en dat ons u daarvoor ewig en altijd dankbaar sal wees, en een dankbaarheidslewe tot die eer sal lei, gewerkt door die Heilige Gees se kragtige werking in ons. Ons vra al hierdie dinge nie, omdat ons as mense dit ooit sal kan verdien nie, maar alles net in die genade van ons enigste verlosser, ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons skriflesing vanoggend kom uit Jesaja 55 en dan ook ons tekstvers sal u sien handel oor die soeke na die Here. Dis vooral in nood en moeilike omstandighede soos waarin ons nou verkeer, wat hierdie soeke na die Here vir ons so belangrijk is, maar toch ook so makkelijk nagelaat word. Kom ons sing saam met die psalmdichter van Psalm 69:1, waar hy in moeilike omstandighede verkeer, sing ons uit vers 1 en vers 6. Ons sing in vers 1, help my o God, want ek vergaan, ek het in modder ingegly, waar daar geen staanplek is vir my. Maar dan die genade ook, waaroor ons sing in vers 6, maar my gebed is tot u Heer, daar is een tyd dat u verhoor, in grote goedheid neig u oor. Kom ons sing Psalm 69 vers 1 en 6 met ter inleiding van ons skriflesing. Dit is ons skriflesing vandag, soos ons reeds gesê het, kom uit Jesaja 55. Ons gaan die hele hoofstuk van hierdie bekende gedeelte uit die Bybel saam lees. Ons lees dus vanaf vers 1 tot en met vers 13. Kom allemaal wat dors is, kom naar die waters toe, selfs ook die wat die geld het nie, kom koop en eet. Ja, kom koop sonder geld en sonder om te betaal wijn en melk. Waarom betaal jylle vir iets wat nie brood is nie? Waarom werk jylle vir iets wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my, so dat jylle kan eet wat goed is, en versadig kan word met die beste wat daar is. Gee aandag en kom na my toe. Luister en jylle sal lewe. Ek wil met jylle ewige verbond sluit. Ek wil my troue liefde aan jylle betoon, soos aan David. Ek het om een getuie gemaakt vir die volke, een regeerder en gebieder van volke. Nou sal jy nasies ontbied wat jy nie geken het nie, en nasies wat jou nie geken het nie, sal na jou toe hardloop, terwille van die Here jou God, die Heilige van Israel, omdat hy jou in eer herstel het. Vra na die wil van die Here terwijl hy nog te vinden is, roep hom aan terwijl hy nog nabij is.
Die goddelose moet sy verkeerde pad laat staan. Die slechte mens sy slechte planne. Hy moet hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom genadig wees. Hy moet hom tot ons God bekeer, hy vergewe altyd weer. My gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle optrede is nie soos myne nie, sê die Here. Soos die hemel hoër is as die aarde, so is my optrede verhewe bo julle optrede, en my gedagtes bo julle gedagtes. Die reën en die sneeu kom uit die hemel uit, en het gaan nie daarin terug nie, maar deurweek die aarde en laat die plante bot en vrugte dra, sodat daar saad is om te saai en brood om te eet. So sal die woord wat uit my mond kom ook wees. Dit sal nie onverrigter sake na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat ek gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het. Julle sal met blydskap uit Babel wegtrek en in vrede gelei word. Die berge en die heuwels sal voor julle uit jubel en juig, en al die bome in die veld sal hande klap. In die plek van 'n doringbos sal daar 'n sipres opskiet, in die plek van 'n dussel sal daar 'n mirteboom opskiet. Dit sal tot eer van die Here wees, 'n blywende teken, wat nooit vernietig sal word nie. Tot sover ons skriflesing vanoggend. Die tema van ons prediking vanoggend is, daar is nog tyd oor. En ons gaan een teksvers hier, die bekende vers 6 van Jesaja 55 neem. Ek lees vir ons weer vers 6 voor. Soek die Here terwyl hy nog te vinde is. Roep hom aan terwyl hy naby is. Geliefdes, ons trek vanoggend al by die 5de Sondag in 2021. En steeds kan ons nie fisies by mekaar kom in die erediens, nog nie eens een keer hierdie jaar al wat verby is nie. Wat hierdie ding vir ons selfs nog moeiliker maak vanoggend, is dat ons in die afgelope tyd, ja, veral in die afgelope week, ook die pyn van die pandemie onder ons broers en susters in die gemeente begin ervaar het. Ons het hierdie week die pyn in die hartseer beleef in hierdie moeilike omstandighede. En al hierdie dinge laat mens maklik wonder, of is die einde dan nou naby? En wat dan? Vanoggend wil ons op ons geloofsake fokus, maar ja, veral geloofsake in die eindtye. Om dit te doen, bestudeer ons vanoggend die bekende Jesaja 55, want Jesaja 55 is by uitstek 'n hoofstuk oor die kerk. Dis in hoofstuk 54 en hoofstuk 56 van Jesaja, wat gaan oor die belofte van herstel van die volk, en oor die sabbatsonderhouding tref ons hoofstuk 55 aan. En uit die elemente in hoofstuk 55 is het van die begin af duidelik dat ons besig is met die kerk. Dit begin sommer al by die nagmaal elemente in vers 1, namelijk die ewige brood. En dan in vers 3 tot 5 sien ons woordverkondiging, wat selfs vreemde nasies nader trek. Ook in die gedeeltes na ons tekstvers tref ons gedagtes aan van die bekering van die boosdoener, die heiligheid van die Here en die impak van die woord van die Here. Duidelik alles dinge wat ons aan die gemeenskap van die gelowiges of die kerk van die Here koppel. Maar die vraag is dan in vandagse tyd en konteks, is het nie te laat vir die kerk van die Here nie? Gaan die kerk werklik hierdie pandemie kan oorleef? Want selfs al oorleef die lidmate fisies die pandemie deur eenvoudig net in die lewe te bly, sal ons ooit weer hier kan saamkom in die kerkgebou en saam die Here kan aanbid, loof en prys. Ja, saam ook die sakramente kan gebruik. Dit bring ons by die eerste hoofpunt van vandag se prediking. En dit is om die Here te soek. Ons teksvers begin met vandag met iets wat vir die geformeerde gelowige met ons sterk calvinistiese onderbou miskien so 'n bietjie vreemd is. Gaan soek die Here. Klink dit nie nou al te arminiaans nie? Klink dit nie of ek op my eie, uit my eie krag, dan nou tot die Here moet nader nie? Maar, dis nie net die gevoel van die ritualeer wat hier ondersteun word nie. Die pad van die agnostiek loop ook sommer nog hier deur. Dit is die idee dat God wel bestaan, maar so ver verwyder is dat 'n mens hom nooit eintlik kan ken nie. Maar wat bedoel Jesaja werklik wanneer hy sê, soek die Here. Iets hiervan word al aan ons geopenbaar
in die nieuwe vertaling daarvan. Ons tekstvers in die nieuwe vertaling lei, vra na die wil van die Here. Sien, God was nooit weg nie. En met respect gesê, speel hy nie wegkruipertjie nie. Dit is eerder die mens wat stelselmatig vanaf die Here af wegdryf. Dit is die mens wat die genadige verlossing wat hy of sy onverdiend ontvang misbruik. En dis ook die opdracht wat Jesaja 55 hier aan 'n wederstrewige volk bring. 'N volk wat ondanks hulle beproewinge wat hulle deurgegaan het, steeds nie die Here soek nie. Want om die Here te soek in die konteks van die Bybel beteken om moeite te doen om jy sy wil te leer ken, om sy woord te bestudeer, maar vooral om met die Here te leef in 'n persoonlike verhouding. 'N voorbeeld hiervan sien ons in die feit dat die grondteks dieselfde woord versoek gebruik in 2 Samuel 11 vers 3 om Dawid se optrede te beskryf nadat hy Batsheba gesien wat het. Dawid soek haar op. Hy stel ondersoek in na haar. Hy gebruik al die hulpbronne tot sy beskikking om presies uit te vind wie sy is. Ongelukkig weet ons dat die sonde hierop volg, maar nietemin beskryf dit vir ons hoe deeglik hierdie soekproses moet wees. Dis beteken die opdrag in ons tekstvers om ook al ons hulpbronne tot die beskikking van hierdie werklike soek in te span, om die Here werklik beter te leer ken. Selfs al weet ons dat ons verlos is suiwer op grond van die Here se genade alleen. Maar dit bring ons dan by die tweede punt van ons prediking vandag: in genade tyd. Die opdrag in ons tekstvers het ook 'n bepaalde begrensing. Daar's 'n definitiewe punt waar die soeke na die Here verby sal wees, waarna dit eenvoudig net nie meer moontlik sal wees nie. En dit sal nie meer moontlik wees nie, maar die Here dan nie meer te vinde sal wees nie. Met ander woorde, die Here sal dan heeltemal weg wees. Dis iets wat ons in die alomteenwoordigheid van die Here nie verstaan nie. Dit is vir ons 'n moeilike konsep om te begryp. Maar dit is belangrik om hierdie tydsverwysing mooi te verstaan. Daar kom 'n tyd wanneer hierdie soeke na die Here, hierdie verhouding bou, hierdie strewe om werklik die wil van die Here uit te leef, nie meer moontlik sal wees nie. En dit kom wanneer hierdie bedeling verby is. Dan sal daar baie mense na die ewige verdoemenis gaan. In die hel is die Here nie teenwoordig nie. En per implikasie is dit juist die definisie van hel. In die hel sal die Here nie gesoek kan word nie. Dis hier waar die tekstgedeelte vir ons juist so aktueel word vandag. In die moeilike omstandighede waarin ons vandag verkeer, is daar 'n intense verlange ook na die volgende bedeling, en dis natuurlik ook reg so. Want soos verskeie kere in die geskiedenis, voel die mens dat enige iets beter moet wees as dit wat ons nou hier en nou beleef. Maar waarom is dit dan nog nie die einde nie? Waarom is die Here nog te vinde en naby? Die skrif gee hier die antwoord vir ons in 2 Petrus 3 vers 9. Die Here stel nie die vervulling van sy beloftes uit nie, al dink party mense so. Nee, hy is geduldig met julle omdat hy nie wil hê dat iemand verlore moet gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. In genade is hierdie genadetyd van die Here waar die Here gevind kan word, nie kort nie. Dit strek immers die totale leeftyd van elkeen van ons as mens se lewe hier op aarde. Maar ons weet nie wanneer die einde hiervan is, wanneer die einde juis van hierdie leeftyd van ons is nie. En daarom moet ons juis vandag besig wees om na die Here te soek. Die laaste punt van hierdie prediking is die nabyheid van die Here. Die laaste saak waarop ons fokus is die nabyheid van die Here. Want dis immers juis 'n saak wat aangeraak word in ons tekstvers. Daar staan op die einde terwyl hy nog naby is. En dis hierin waar ons die groot genade van die Here geopenbaar sien. Van die begin van die skepping af is die Here naby aan die mens. Ja, die sondeval bring 'n skeiding, 'n verwydering tussen die Here en die mens in Genesis 3, soos sonde natuurlik vandag ook nog doen. Maar ondanks die sonde
en die rug waar die mensdom dikwijls op die Here draai, is hy steeds nabij. Trouwens, hy word so nabij dat hy sy enige gebore seun stuur om mens te kom word en om hier op aarde te kom lewe as mens, om een sondeloze leven te leiden, om uiteindelijk ook te sterven in die plek van ons sondes, zodat ons weer nabij die Here kan leef. Zelfs hier voor ons, nou vandaag, is die Here steeds nabij. Hij is nabij in die krachtige werking van die Heilige Geest, wat die waarheid voortdurend binnen in ons getuig. En daarom het ons die voorrecht om die Here aan te roep ook vandaag. Vanaf die vroegste tye, behels die aanroeping van die Here geloofsbeoefening. Het is eredienste, gebed, skrifstudie enzovoorts. Dinge wat die mens doen om meer en meer bewys te word van die genadige nabijheid van die Here. Om werkelijk stil te word in die nabijheid van die Here. Ja, alhoewel ons steeds vandaag beperkings en inperkings beleef, ook in ons geloofslewe, moet ons steeds hierdie opdracht van Jesaja gehoorsaam. Want die tijd van hierdie opdracht is nog niet voorbij nie. Ons leef nog in die afwachting op die wederkomst van die Here. So dus is daar nog tijd elke dag voor mij en voor jou om meer en meer naar die Here te zoeken, zelfs in die middel van hierdie pandemie. Ons kan afsluit hier terug te keer naar die vraag in die begin. Is het te laat voor die kerk van die Here? Gaan die kerk van die Here die pandemie en die gevolgen daarvan werkelijk kan oorleef? Als ons terugkijkt naar hierdie preek, is die antwoord natuurlijk een onbetwijfelbare ja. Die kerk zal die pandemie en sy gevolgen oorleef, want dit is nog niet te laat voor die kerk van die Here nie. Ons leef nog in die genade tijd wat Jesaja voor ons beskryf het, die tijd wanneer die Here nog te vinden is, wanneer hij nabij is. En dit is ook die intieme persoonlijke boodschap aan elkeen van ons vanoggend. Zolang daar nog leven is, is daar hoop. Zolang ik nog asem kan haal, kan ik die Here soek, kan ik om loof en prijs en aanbid. Want dan kan ik steeds ook bid. Ons weet vir baie mense, in die tijd van die pandemie is juist asemhaling een moeilijke ding. Iets wat niet meer zo natuurlijk en makkelijk komt nie. Maar wanneer jy in die leven is, is jy nog in die genade tijd van die Here. En is die opdracht om die Here te soek steeds jouw opdracht. Uiteindelijk is het net bij hom wat ons kracht zal krijgen om deur hierdie pandemie te kan kom. En dit is laastens ook die boodskap aan die kerk. Die geloofsgemeenskap het nog een roeping en een opdracht. Iets wat eerst vervul sal moet word voor die einde van die genade tyd hier sal wees. En daarom zal die kerk ook voortbestaan. Tesame met hierdie voortbestaan van die kerk lê dan natuurlijk ook nog voor ons werk. Koninkrykswerk wat gedoen moet word in hierdie genade tyd wat nog oor is. Amen. Kom ons bid saam. Ons God en Hemelse Vader, ons loof en prijs U vir die genade wat ons weer so onverdiend ontvang, wanneer ons so na U woord luister, die nabijheid, die feit dat U steeds te vinden is, dat ons U moet soek met alles wat ons is en het. En ons bid dat U krachtig die Heilige Geest dit ook in ons sal werk, dat ons voortdurend sal bezig wees, om U te soek in alles wat ons doen. Heer, ons bid vanoggend in die moeilike omstandighede waarin ons verkeer, vir ons broers en sisters in die geloof wat gebukkend gaan onder die leiding en die pijn van siekte en een siekbed, onder die verlies van een geliefde. En ons bid dat selfs in hierdie tye, die ons deur die Heilige Geest sal lei om U voortdurend te soek. Ons vra dit alles nie omdat ons iets kan verdien nie, maar net in die genade van ons enigste verlosser, ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons gaan hierdie eredienst afsluit deur te sing uit skrifberuiming 7:2. Ons gaan daarvan vers 1 en vers 2 saam sing. Dit is ook een lied oor die eindtijd, oor wanneer ons die Here en die wederkomst verwacht en ook sal beleef. Ons sing die begin en einde, Alpha en Omega, woord is ek wat kom. Hou my wet en woorde, tot jy deur die poorte veilig binnenkom. En dan ook vers 2 eindig ons met die bekende roep en die gees en die bruid roep uit Jesus Here, kom in ere, kom toch gauw, o Here. Kom ons sing Psalm, sing skrifberuiming 7:2 vers 1 en 2, waarna ek ook die seën sal uitspreek.
Geliefdes, verhef je hart en ontvang ook nou weer die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Gaan die laaste skyfie weer eens sien vir wys waarin ons die rekeningnommer van die diakonie gee. Daar is ook diakonale werk wat steeds voortgaan, so ons vra dat jy ook die oorbetalings van die collectes doen. Dit is vir ons 'n moeilike week gewees, ook aan die hand van die pandemie wat meer en meer toeneem hier by ons. En ons dink veral aan ons broers en susters wat positief getoets is, die wat siek is. En ons dink ook aan die gesin wat 'n broer in die dood moes afstaan. Jy kan al hierdie inligting in die nuusbrief kry wat beskikbaar sal wees op ons kerk se webtuiste. Baie dankie.